jouw e-mail. In een kort. Nee. Ja. Jo, baie lekker vlog geweest gister, ek sê maar net. Maar by the way, nee, as jylle wil hê, Sarissa moet meer in die vlogs wees, nee. Comment onder en sê, Sarissa, jy moet meer in die vlogs wees, ja, sweet. Op die hoë noot, goeie môre. Waar toe gaan ons? Ek weet nie, maar dis twee sakke. Dis kamera sakke. So, ons gaan gou 'n olifant gaan skiet in Arrow en dan weer terugry vir Henko se birthday party. Nie Henko nie. Lynn se birthday party. So ja, op daai hoë noot nie. Gaan ons eers gaan kossies maak, my vrou is besig. Sweet. En ek was besig om klaar te maak. Ek is altyd 'n bietjie stadig, jy weet. Maar goeie goed, kom met tyd. So ja, mooi noot. So ja, wat sou nog om vir julle te vertel? 1 plus 1 is 2. 1-1 is rugbybal. En die lewe bly elite, want ons kan op 'n Saterdag, dis 'n Saterdag vandag, ek het my daar reg, kan ons net gou vinnig uit toe ry, vinnig 'n olifant gaan skiet met 'n kamera en vinnig terugry. En dan vir hulle gaan kuier. Yes, like, dis mos nou lekker man, dis hoe die lewe moet wees. Impulsive, chop, vinnig. Nie dink nie. From overthinking comes nothing. So, don't procrastinate. Just do it. Soos die Nike-kat vertel. Jy op daai hoë noot nie, ek waffle alweer. Ons sien julle onder. Bye! Ek sien 'n pot. Dis nie 'n pot, dis 'n pan. En dit het 'n omeletjie in. Dit is skorrel goed wat my vroukie was. Hoe gaan dit? Lekker. Cool. En toasties. En natuurlik sunshine. Die... En bietjie versnapperings. Die hondse kossies. Ons kossies. Ons sê maar net nie vir julle nie. Op daai hoë noot. Bietjie kos. Bietjie dit, bietjie dat. Sien julle nou. Bye. Met ons, omeletjie gemaakt deur Sarissa. En een omeletjie gemaakt deur Sarissa. Lekker. Nou bykie eet, dan add out toe. Daai woonoot sien julle later. Bye! Hallo. Kom, sê een beetje hallo. Ja. Kom nader. Pas er het aan. Oh, je leven blij lid. Hondje wat jou groet, muis lak. Ja, total weirdo. Maar ons is lief voor die weirdo, want hij is special. Op die hoor nooit, nee. Kombuis is mooi skoon. Ja. So ja, dit was nou baie lekker. Die omeletjie was mwah. Ja, my vroukie nie. Jy rok. Die punt van hierdie hele gesprek is, dit is warm, ek sweet, maar ek gaan nou in die kar klim en uit toe ry waar het seker 40 is, maar is lekker. Want die lewe bly 'n lied. Op daai hoë noot, sien julle in die kar. Ciao! En ons petrolkies. En ons die temperatuur, want die kar is nog koud. Was 'n lekker timelapse. Was 'n lekker maak. En ja, wat het maak om vir julle te sê? Ja, het hy iets om vir julle te sê? Hy het 'n mooi vrou. Cool. So ja, daai hoë noot nê. Nee. Bietjie roadtripping. Sien julle sweet ek? Dis 'n skaamlike 23 grade, maar ek dink die ding se temperatuur is kokos. Op daai hoë noot nê. Nee. Op daai hoë noot, bietjie roadtripping. Moet water in die kar. Ons maak ons eie, ons koop nie. Ons het lank terug gekoop, maar nou het ons 'n bottel water in die huis. Daai hoë noot, water genoot, nê. Sien julle nou. Ciao. O ja, PS. Roadtripping. Ciao. Ons. By Colchester.
En guess waar by Colchester? Die Spar. En wat ons gekoop is 'n traditie al. Lay's chips. Fritters. Coca-Cola. Met hartop uit spasie uit. En Smarties. En peanuts en nuts. En kort is, nee, want alles het terugsit in die sak. Ons is nuts in die kar. Maar hierdie vlog, nee, wat is daai? Hierdie vlog gaan uit vir Lin, wat ons nie kon gejoin het nie. Doe maar. Eendag Lin, binnenkort, want jy is sommer 'n lekker nuwe riding en hy kan sommer addo toe ry, hy kan oral toe ry. So ja, onthou dit. Maar op daai hoënoot, want dan gaan ons nou Addo Olifant Nasionale Park. So, 'n bietjie roadtripping, sien julle nou-nou. Bye. Daai was ons. Camp Malawini hier in Addo. En is net, ek julle gou rond, is my julle gaan niks sien regtig hè. Dis net butterflies. Hierdie honorary rangers werk het hulle op vandag. Jo, is die eerste keer dat ek so baie karre by hierdie entrance sien. Dis cool, maar op daai hoë noot hopelik wys ek julle 'n foto, maar as ek julle nie foto's wys nie, dan wys ek sommer klomp movies. Daai hoë noot, sien julle in die park. Bye. Arme olifant weg, want die slim mense het 'n partial in kort, ons is by 'n watergat wat nou partial exclusion waterhole is, omdat hulle is te lui om die ding vol te maak dat die olifante kan drink. So, nou moet die arme olifante ver loop om water te kry. Maar nie is mos slim mense. Jy weet, dit is nie soos ons stupid mense wat nou verstaan hoekom hulle dit gedoen het nie. Al wat ek sê is, hulle het ons foto gat opgedonder. So ja, op daai slegte noot nê. Sien julle later. Bye.
En daar staan een olifant en eet. Zoals je nou nog geen olifant gezien hebt, he, daar is een olifant voor jou. Hij staan het, hij staan het, hij staan het en eet. Niks verder. Zo so op die hoge noot. Nee. Olifanten uit. Ja, kijk lekker lap uit. Hij stap, flap sy oor, o, is lekker, is lekker, is lekker. Wacht het ek gaan. Bye. Dit is nou wat jy noem een traffic jam in die oude olifant nationale park. Want al die Gautengers is hier so. En as die Gautengers hier so is, allemaal kom naar die park. En nou hier is heel moeilijk een leeuw hiervoor. En niemand het nog een leeuw gesien. En al wat hy heel moeilijk doen is lay en chill. Want wat anders kan hy doen? Dis die punt. Daai woon nooit, nee. Ek kan nog nie ry nie. Bye. Kom ons kyk maar vir die stupid mense. Wat is stupid mense, nie? Die kaar. Mense vir die pad blok. Baie is. Nee. I guess we'll have to make a U-turn because it's the only way we're going to get out of here. So, sien julle later. Bye! En ja, dit was ons interessante tripje by Addo Olifant Nationale Park. Maar ja, groot shout-out vir die rangers hier by die hek. Dit is altyd nice, jy weet. Help! Ons het so stupid ou gesien wat uit sy kar uitgeklim het, man, in die kus. Toe het ons vir die rangers, dames gesê en die een oomie wat hy is, wat gebeur het. En hulle het vannacht vir die ouens gebel en gesê, gaan kyk op daai hoek, geef vir die ou fine. So ja, lekker. Volgende is, huis, koffie en dan braai. Sweet. Sien julle later. Bye! Met die kant toe. Oh, het is lekker, het is lekker, het is lekker. Kom nader. Hallo. Hoe gaan het met jou? Gaan het lekker? Oh, krap my net, niks verder. Oh, nou lees hem so. Nee man, sit weg uit ding. So ja, op die hoge noot, nee. Op die hoge noot. Die sit microwave wat raas. So wacht, ons gaan die kant toe. Ja, yes, dit was nou baie lekker. Ek moet weer een shout-out gee. Daai, het ek net lig kry, lig van my lewe. Ja, daai ander rangers, nee, hulle raak regtig, baie nice mense. So shout out. So ja, wat is volgende? Ons is gauw hier by die huis, dan gaan ons net gaan die hond kos gee, ja. En dan gaan ons gauw kyk of hy vlogs klaar geüpload is en dan gaan ons ry. So op daai hoë noot, sien julle later. Ok, die een is klaar, die een het gekrash. So, dan moet julle maar op wat kyk, op YouTube, ek sal die ander nou weer begin op Facebook, daai hoë noot, sien julle later, ciao! Ja, Facebook, kan julle nie julle goed maak, laat het soos YouTube is, en makkeliker upload nie, miskien kan julle, maar julle wil nie, want julle dink nie aan mense wat nie goeie internet het nie, so ja, het is wakker, want gaan ons, goeie vraag. Bekie routrapping, alweer, jy is lekker besige dag die, besige dag, besige vlog, dit is die punt, die lewe bly een lied, so, op die hoë noot, nee, hoe soms is, en dan gaan ons waantoe, op die stoep gaan sit, gauw, nonsens gesels, en dan Janikoese en Linse huis toe, sweet, op die hoë noot, sien julle later, boy! Dis warm. Daar is een timelapse en daar is stof. En ons een vrou. En ons een maak. In kort, joe, is baie warm. En, wat so nog? Lekke milksuik gedrink. Jo, ek het nou nie een foto gevat hier. Rarig is een milksuik. Julle allemaal weet hoe een milksuik lyk, ne? Kapelinis in is uit die boonste rak uit. Op die hoë noot, ne? Nou, braaitijd. Sien julle net ou. Ciao!
Krappies. Ja, oh, is lekker, lekker, lekker. Oh, is lekker. Oh. Ai, is dit nog nie lekker om so gegroet te word, man. Kyk hoe lekker lê hy. Hy is soos 'n kers. Oh, moenie daar krappie. Oh, hy vervel lekker. Ja, ja, op daai hoë noot, nee. Sjoe, dit was nou baie lekker. Maar, nou gaan ek eers gaan... wat gaan ek doen? Bad... en dan bykie skoon maak, en dan gaan ek julle vertel van wat ons alles gedoen het. So op daai woonoot, sien julle boe! Wat's daai? Dis die erre roadtripping. En daai is my foon. En ja, goeie naand. Want het is donker buite, ja. So nou kan ons sê, goeie naand. Op die woonoot, nee. Jeslik, was dit nou nie lekker, man. Bykie erre olifantpark. Nice gewees. Al was al klomp in die hoote, maar Toma, hulle is een van die daar weer weg, gaan sit weer back to normal. En, baie nice rangers, honorary rangers, ek kan het nooit recht spreek, he. Maar ja, rarig nice mense, baie lekker. So ja, waar was ons vanmiddag gewees? By Hennikoe, ek het alweer verkeerd gesê, by Lynn, sy verjaarsdag, natuurlijk, by, wie was nog daar so? Marisha, denk ek het dit reg gesê, sy na vriendin, ag, hulle is baie oulik, van die mense, ja, hulle is die jonges, en ons is die ouwes, baie interessant. So ja, wat ons alles gedoen, lekker pot gemaakt met, Jannikoe, daar het ek het nou mooi gesê, sê, so, yes, jou pot was lekker, jong, ek het nog leftovers hier onder. Ek dink ek gaan het morgenoggend eet vir breakfast, maar ons gaan die breakfast in die eerste kerk en dan terug. So, en die ander tweekies wat ons ontmoet het, ook van die kerk af, nice mense, regte sout van die aarde mense. Nou, is die vraag, wat is hulle name? Ek kan nie onthou nie, maar die tweekies, nee, julle ry Paulokie, perse, of een blauwe, ek dink is een blauwe. Nice mense, ek like julle. So, wie bly oor? Die kinders. Oeh, en vaterai het sulke lekker cupcakes gemaak. Jannikoe en Linse dogter. Baie lekker cupcakes gewees. Heerlik. So ja, op daai woonoot, wat gaan ek nou doen? Ek gaan nou hierdie vlog doen. Dit gaan 'n rukkie vat. So, op daai rukkie, nee, ek sien julle weer later. Rarig. Maar ja, wat een fantastische, lekker dag. Lekker om so met vrienden bykie te spandeer. Ja, sommer man, alles lekker. Lewe bly een lied. Dis wat vir ons hier is. Ja, lewe is lekker, onthou dit altyd. En op daai woonoot, sien julle bykie later. Ciao! En ja, daar is vlog 81. Wat een lekker dag. Lekker dag nie, my vrou? Ja, ek sê op diezelfde plek waar ek laas was. Cool. In die bed. Sy wacht vir my om klaar te maak met die vlog, dan gaan ons slaapies. Ja, want ons nie krag. Nee, ek het het PG gehou. So ja, op daai woonoot, wat een lekker dag. Jep, wat het ons alles gedoen, gans te veel. Julle moet maar die vlog 2 keer kyk, jy weet. Dan kryk daarom 2 views. Nee, ja, jes, maar ek moet sê, die lewe bly, die lewe is lekker. Altyd lekker. Lekker om met vrienden te kuier, lekker om daar in die park te wees. Ach, alles is om net lekker, man. So ja, onthou, die lewe is altyd lekker. Op daai hoë noot nie, wat kan julle doen vir my? Gee my 'n thumbs up, gee my 'n like, gee my 'n comment, en, gee my 'n share. Ja, dankie dat julle kyk, ek sien julle wanneer, môre.
Hierdie vlog is officially klaar. Sien julle môre. Bye.